Goeiemiddag aan elkeen van u. Ons vertrou dat elkeen van u 'n goeie en 'n geseënde week tot dusver gehad het en dat die Here ons ook sal seën met 'n goeie paar dae totdat ons weer die rustdag van die Here sal ingaan op Sabbat. Ek wil vra dat ons net voordat ons begin die hoofde buig, dan bid ons saam. Here, ons kom na U in nederigheid. Here, ons weet dat U ons Skepper is, U is ons Verlosser en ons sê dankie daarvoor. Here, want sonder U is ons verlore. Here, ek wil ook vra dat U 'n besonder sal wees met elke persoon wat na hierdie uitsending kyk. Ag Here, help dat ons saam 'n gedeeltetjie sal leer na aanleiding van die manier hoe U op aarde gewandel het. Ek bid dit in Jesus naam, dat U Heilige Gees ons sal lei. Amen. Ek wil graag met U 'n gedeelte deel uit die boekie die Helende Hand van E.G. White. Nou, ons het onlangs 'n paar van hierdie boeke gekry, laat kom van 'n drukkery in Vreendal. En ek is besig om hierdie boek deur te gaan om seker te maak van kwaliteit, dat dit goed is. Sover lyk dit baie goed en ons vertrou dat ons eersdaags hierdie boeke vir u beskikbaar sal kan stel in Afrikaans. Wonderlik om hierdie boek in Afrikaans te hê. Nou die hoofstuk waarna ek graag saam met u wil kyk is die hoofstuk wat handel oor hoe Jesus met God omgegaan het, hoe hy met die natuur omgegaan het, en die lesse wat ons daaruit kan leer, hoe hy in sy eie lewe krag geput het uit dit wat hy gevind het, saam met sy God, saam met sy Vader, en saam met hom dan in die natuur. Nou, Jesus het gemeenskap met God gehou, baie keer in die natuur, baie keer alleen, het hy hom afgesonder, en ek het al baie keer gewonder hoe Jesus dit reg gekry het om soveel energie aan die dag te lê. Ons lees telke male hoe hy mense genees het heel dag lank en dan miskien aan die einde van die dag, soos byvoorbeeld in Petrus se skoonmoeder se huis, nog steeds skares het na hom toe gekom en hy het net nooit opgehou om hulle te versorg nie. Of het hy? Ons sien dat Jesus was 'n voorbeeld van die lam wat sonder gebrek was. Nie net geestelik nie, maar ook fisies was hy daardie voorbeeld. Ons weet dat wanneer 'n lammetjie in die Ou Testamentiese tyd geoffer was, was die vereiste dat die lam sonder enige gebrek moes wees. En so skryf E.G. White was Jesus. Hy was fisies en geestelik daardie perfekte voorbeeld van die lam sonder gebrek. Nou, Jesus was ook 'n verpersoonliking van goddelike krag wat in hom werk, saam met 'n wil wat die wil van God wil doen. Nou, in ons lewe wil ons baie keer graag hê dat God hierdie werk in ons moet doen, sonder dat ons noodwendig ten volle ons kragte inspan om sy wil te ken. Jesus was 'n voorbeeld gewees vir ons, ook in daai opsig, dat hy sy volle bewuste kragte ingespan het en in ontferming, met goddelike ontferming ook met mense gewerk het. Nou, Jesus het sy ontspanning, wat hy werklik gedoen het, is ontspan in die natuur gevind. Ons verwar baie keer ontspanning met vermaaklikheid. Iemand sal sê, o, ons gaan bietjie vanaand ontspan en ons gaan een of ander ding doen, wat eintlik meer vermaaklikheid is, want jy kom hoër daarvan af terug as wat jy daarheen gegaan het. Nou, Jesus het sy ontspanning in die natuur gevind en dit was kenmerkend dat wanneer hy daarvan af teruggekom het, dan het hy met hernieude krag en energie daarvan af teruggekom.
Ons lees dat hij in die vroege morgen het hy met God spandeer. In die vroege morgen het hy uitgegaan en dikwels na 'n eensame plek. En wat het hy daar gaan doen? Hy het die skrifte gestudeer, hy het gebid en hy het gepeins. Tyd gemaak om op 'n stil plekkie die skrif, die woord van God te lees, dit sy eie te maak. Ons weet hy kon toe hy versoek is en selfs andersins ook altyd sê daar staan geskrywe. So hy daar die stil tye geneem om te peins terwyl hy miskien nog nie die skrif kon lees nie of te bid. En wanneer dit die lig daar was, kon hy dan die skrifte oopmaak en daaruit leer. Nou, dis interessant dat Jesus 'n groot gedeelte van sy tyd het hy buitens huis deurgebring. Hy was 'n skrynwerker van beroep, wat harde werk was, maar wanneer hy klaar gewerk het, sien ons dat hy in die veld gaan ontspan het. Dit was iets waarna hy uitgesien het, om aan die einde van 'n harde werksdag net stil te word in die natuur. Ons lees, daar kon hy hom omring deur sy eie skepingswerk. Dit is nogal 'n interessante gedagte, dat Jesus het na die skepping gegaan, hy wat het alles self gemaak het. Hy het in die natuur gegaan en daar het hy 'n hernuwing gevind. Hulle gedagtes kan op hierdie manier, of ons mense se gedagtes, kan op hierdie manier van hierdie kunsmatige na die natuurlike weggetrek word. En ek weet, ons vind in baie ander boeke, vind ons ook aanbevelings, dat ons moet na die natuur gaan. Ons moet rondom ons kyk en in die natuur lesse vind. En dit sal vir ons van hierdie kunsmatige wêreld wegtrek, ons gedagtes. Ons gedagtes word so maklik vasgevang op hierdie aardse dinge. Die dinge van dag tot dag bestaan wat ons moet voer. En hierso vind ons dat wanneer ons in die natuur is, ons bietjie losgemaak word daarvan af. Nou ek kan daarvan getuig, ons het by geleenthede al, toe ons nou nog vryer was om te beweeg, het ons, omdat ons in die bevoorregte posisie is om dit te kan doen, miskien sommer in die middel van die week, 2 dae of so weggegaan, 'n staproete bespreek en net tyd in die natuur spandeer. Die beste is eintlik daar waar die tegnologie ons ook nie kan bykom nie. En dit is ongelooflik hoe 2 of 3 dae so ontspanning so in die natuur. Ek meen ons het gestap, fisiese oefening gekry, sonlig gekry, ons het baie tyd in die woord van God kon spandeer, saam met ons kinders. En wanneer mens terugkom, is jy nie moeg of afgemat nie, jy voel regtig waar vernuwe. En ek dink dit is 'n klein smaakie van wat Jesus elke dag glo ek beleef het, met die Vader in die natuur. Die gemoed word sommer opgehef, wanneer mens in die natuur was. Mens se hart vind rus, dit word bietjie weggedraai van hierdie dinge wat ons elke dag, die heel dag, baie keer op ons gedagte het. En dan het hy ook, soos wat ons, hy ons voorbeeld was, ure en ure in gebed deurgebring. Nou, selfs na baie harde dag, ek lees graag vir hierdie gedeelte, maar wanneer hy terugkeer, van ure van gebed waarmee hy die arbeidsame dag afgesluit het, kon hulle, en dis sy disippels, die uitdrukking van vrede op sy gesig en die frisheid van lewe en krag gewaar, wat sy hele wese skynbaar deurweek het. Elke oggend nadat hy ure alleen met God deurgebring het, het hy uitgegaan om die lig van die hemel aan die mense te bring. Nou, ek dink God het dit so bestem, eintlik ook vir ons, om te kan tyd met hom spandeer. Ongelukkig, ons sê, ons leef in 'n ander tydvak, ons leef in 'n ander era, mense is gejaag, ons is haastig om alles gedoen te kry, maar ons moet regtig waar tyd maak, in gebed, met God, en verkieslik in die natuur.
Nou, die volgende gedeelte is eintlik baie goeie raad, want baie keer dink ons ook, joh, ons moet so onverpoos werk, ons moet nooit rus vat nie, ons moet net aanhou werk, en selfs partymal, as ons rus, dan voel ons skuldig. Jy weet, ek dink, dis 'n deel wat die duivel ook in ons lewe ingebou het amper. Wanneer ons die hele tyd voel ons moet besig wees met iets, ons hart loop van die een na die ander, ek weet nie, of jy partymal so voel jy, maar ek voel partymal so, as ek net 'n bietjie rustig raak, dan voel al, joh nee, daar is nog soveel wat gedoen moet word. Jesus' goeie raad was, dat ons ook een ruskansie moet vat. Hy het vir sy disciples gegee, onthou toe sy disciples uitgestuur het, en hulle uitgegaan het op hulle eerste missie, toe hulle terugkom, het hy gesê, kom ons moet bietjie na een eensame plekje gaan. Hy het gesê in Markus 6 vers 31, kom julle self in die eensaamheid na een verlate plek en rus 'n bietjie. So Jesus het hulle op een kant gevat. Interessant, as ons lees wat hulle daar gedoen het, hulle het nie net eenvoudig daar gaan, ek weet nie, swem of wat hulle ook, dit was nie net 'n plek van ontspanning in die sin van selfgesentreerde ontspanning nie. Hulle het ook gekyk hoe hulle die evangelie werk gedoen het, hoe hulle dit kon verbeter, wat hulle kon verander. So dit was 'n konstruktiewe ontspanning in God, wat hulle ook daar beleef het. Nou, Jesus het op 'n plek gesê, in Matteus 9 vers 38 het hy gesê, bid dan dat die Here van die oes arbeiders in sy oes mag uitstuur. Nou, het is interessant hoe hierdie toepassing, E.G. White maak spesifiek die toepassing hierso om te sê, jy weet, ons moet nie noodwendig, baie keer voel ons skuldig, omdat ons nie als gedoen kry nie. Maar ons moet eintlik bid, dat God nog arbeiders in die dienst stuur. Sonder dat ons self net altyd dink, ons moet alles self doen, moet ons eintlik bid, dat God vir ons arbeiders saam met ons in die werk stuur. Ek het gewonder, hoekom nog mense? Want dit is 'n wonderlike voorreg om vir God te werk. En so kan elke persoon wat saam met ons in die diens staan, nog meer voordeel daai trek. Hulle kan nog meer seëninge ontvang. So, dit was 'n baie interessante gedagte vir my om te besef dat God van ons vra om eintlik in te tree vir ander. Hy beveel ons eintlik dat ons moet bid dat daar nog arbeiders in die oes sal kom. Dat die werk nie oorweldigend vir 1 of 2 of 3, 4, 5 persone sal wees nie. Dat daar meer arbeiders in hierdie wingerd sal werk. Verder sê Psalm 46 vers 11, laat staan en weet dat ek God is. So op die uiteinde moet ons besef, dat hierdie werk is Godse werk. En hoe meer van ons betrokke daarby kan wees, hoe beter. Nou, daar is 'n paar dinge in beplanning. Ek weet, ons kom hier by mekaar uit nie, en ons weet nie altyd wat word gedoen en beplan nie. Maar as evangelisasiespan het ons 'n paar dinge in beplanning. Ons het 'n hele klompie boeke gekry, ons gaan later vir jy baie meer detail hieroor gee. Ons het 'n hele klompie boeke gaan haal, soos jy weet, die waarheid maak saak. Nou, ons het 'n spesifieke plan om te kyk of ons nie hierdie boeke as instrument kan gebruik om mense weer te kontak nie. En dan het ons ook in beplanning 'n Bybelskool. So ek wil vroegtydig vra as daar enig iemand is wat so belangstel, om deel te word van so'n Bybelskool, het sy in die administrasie daarvan, ons het 'n hele spektrum van persone nodig, wat ons nie noodwendig nou die tyd het om te hanteer nie, maar ek wil graag elkeen van u wat so belangstel om deel te word van so'n Bybelskool, op watter manier ook al vra jy net, weet jy, ek wil graag deel wees, hoe kan ek betrokke raak? Dat jy asseblief met my sal gesels. Kontak my,
En stuur vir my een WhatsApp en of contact my deur te skakel. En ons kan gesels rondom hierdie beplande maniere hoe om hierdie wingerd van God te bewerk. En ons sal, soos wat God gesê het, hy is God. Hy is die een wat hierdie werk sal voltooi. Verder lees ons hier in hierdie wonderlike boekie, dit is die doeltreffende voorbereiding vir alle werk van God, wat sukses behaal. Te midde van die haastige skare en die gedrang van die lewe, sal die een wat so verkoek is, van 'n atmosfeer van lig en vrede omring word. Hy sal liggaamlik en geestelik nuwe krag ontvang. Sy lewe sal 'n soete geur versprei en 'n goddelike krag openbaar wat mense sal bereik. So kom ons word rustig. Kom ons nooi God daagliks. Jesus het daagliks rustig geword in die natuur as dit moontlik is. Kom ons word rustig en ons vra dat God vir ons regtig waar lei. Ons het baie keer gedagtes, soos wat die vorige gedagtes wat ek met u gedeel het, rondom die manier om te evangeliseer. Kom ons deel dit met mekaar, kom ons leer dit aan die voete van God, en bo alles, kom ons bid, laat God arbeiders in die wingerd sal stuur, of in die veld sal stuur, sodat hierdie werk klaargemaak kan word, en ons die rus van die Here kan ingaan. Ons weet, hy het gesê, dat wanneer allemaal hierdie boodskap ontvang het, sal hy kom om ons te kom haal. En wat 'n rus sal dit nie wees nie. Dit gaan nie 'n ydele rus wees van sit op die strand die hele dag nie. Ons weet dat dit 'n rus gaan wees in ons God. Soos wat ons nou ook in hom kan rus. Al is dit 'n baie moeilike en 'n baie onstuimige tyd in hierdie wêreld. Ek wil jy aanmoedig om saam met my te bid dat God werklik waar arbeiders in sy wingerd sal stuur. Wat van u? Is u bereid om te help? Kom ons maak 'n verskil vir hom. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kon 'n klein kykie kry in die lewe, hoe u krag geput het uit gemeenskap met die Vader. Ag Here, help vir ons om u voorbeeld te kan volg, om ook op sy te gaan, en werklik waar bereid te wees om vir u te werk. Here, u werk behels ook hernuwing van ons kragte. Dit behels tyd alleen met u, tyd in gebed op 'n stil plekkie, tyd in gemeenskap met die Vader. Ag Here, gee vir ons daardie krag, gee vir ons daardie verlange om nader en nouer met u te wandel. In Jesus se naam bid ek dit. Amen.